Goeiedag en baie welkom op die bord. So vir die van julle wat dit nog nie gesien het nie, ons vier vandag 'n besonderse mylpaal met ons oordenking bediening. Hierdie video wat jy nou kyk is amptelik ons 1000ste video. Dit is 1000 evangeliese boodskappe, dit is 1000 gebede wat aanlyn daar beskikbaar is. Dit is 1000 boodskappe vanaf daai heel eerste een wat ons moes opneem toe ons almal vir die eerste keer in lockdown ingegaan het. En ons wil net vanoggend hierdie oomblik gebruik om vir ieder en elkeen van julle baie dankie te sê vir die ondersteuners. Vir elke kyker, vir elke persoon wat elke oggend 'n oomblik uit julle besige dag uitvat, net om saam met ons te kom stil word, saam met ons uit die woord te kom lees en saam met ons te bid. Dankie ook aan almal wat dit aangestuur het. Elke liewe share wat julle gedruk het, elke subscribe het bygedra tot die sukses van hierdie bediening. So, om dit te vier, gaan ek nou weer vandag op die bord klim, maar het ek gedink gaan ons 'n oomblik vandag vat en 'n bietjie terugkyk na waar dit alles begin het. So, ek het vir ons 'n mooi collage gemaak van die begin van die oordenkings wat al die pad deurloop tot onlangs is en al die mense ook net daar binne gewys wat al gefeature het, wat saam met ons boodskappe opgeneem het. Mense ander gemeentes wat ook saam met ons het gedoen het. So, ons gaan vandag 'n bietjie terugkyk na van die oordenkings waar dit begin het, van die bloopers wat ons ook gehad het. So, glo my asseblief, dit is 2 of 3 minute, maar jy wil dit nie mis nie. Het ons 'n paar bloopers ook op die einde en ons vat net vandag 'n bietjie oomblik om te reflekteer, want ja, die oordenkings het begin en is opgeneem in tydperk van groot storms in meeste van ons se lewens of in almal van ons se lewens, maar sedert daai storms was daar ook nog baie ander en die Here het ons elke keer deur hulle gedra en die Here se hand was met ons deur elke liewe een van daai storms. So, soos wat ons vandag terugkyk en reflekteer op die oordenkings, vat ook 'n oomblik en kyk terug oor die laaste 3 of 4 jaar en reflekteer ook hoe die Here by jou was, hoe die Here jou gedra het, hoe die Here jou geseën het, soos wat hy nog steeds vandag doen. Vat 'n oomblik en geniet hierdie video saam met my. Ek sing halleluja any matter for my vyande. Ek sing halleluja. En ek gaan van nou af een van die speelgoed trek en dan sal ek die volgende keer oor hom gesels. En ek sing halleluja. My wapen is 'n melodie. Ek sing halleluja. Jy moet kom en veg vir my. Ek het al baie myle op hierdie bord vir my. Ons is steeds kerk, ons sit in hierdie tyd agtergekom wat kerk is. Kerk is nie gebou nie, kerk is mense. Saam.
So Andreas, waar is ons vandag? Nee, Andreas, jy kan nie dit doen nie. Dat is iets van hierdie ding, nee, wat jou laat... Nee. Ja, ons kan seker spaal met die mense. Ja, jy kan so... Dit gaan nou net deur my collega's bespreek word, kan ek as op die toon. Althans, of... Van alles, of so. Jy het goed gekryk of het is ongeskiet. So van die begin, nee. Sorry. Dat is daar. Dat is ek net die ding is daar op... Sorteer en nou lach ek vir myself, want ek wacht vir dit, skies, kan ons nadat ons dit nou alles gesê het skies nou weet ek nie wat ek wil sê skies, hang vast ek weet nou, ok ek het niks as wel een van die eerste, nee, oké, okay. Ek hoor hierdie gebeur, nee,